Ons leef in interessante tye. Charles Dickens het 'n boek geskryf waarna hy gesê het it was the best of times and it was the worst of times. En ek dink vir baie van ons voel ons ons is vandag in daardie worst of times. En vanmôre gaan ons 'n bietjie stil staan op die effek wat vandag se situasie in die wêreld op ons as families het en wat ons as gesinne kan doen om dit te kan oorleef. Wat God se bedoeling was nog altyd van die begin af dat sy kinders op hierdie aarde suksesvol sal wees en effektief sal wees en sy droom daarvoor het nog nooit verander nie dis ons reaksie op wat Christus van ons verwag wat ons baie keer met seer los en en pynlos in ons familie in ons huwelik uh in ons seksualiteit in in ons gebrokenheid um, ons het almal 'n basiese begrip dat ouers dat kinders ouers nodig het want ons moet versorg word en ons moet opgevoed word. Maar ouers het ook kinders nodig. Met wie gaan ons leer hoe om die afstandsbeheer te werk of die tablet te werk, nê? Nee. Dis belangrik dat ons oor gesin sal praat. Niemand hoef ons te oortuig dat gesin belangrik is nie. Ek het nog nooit iemand ontmoet wat eintlik gesê het ek wou nooit in 'n gesin gewees het nie. Ek ek glo nie in gesin nie. Maar gesin is nie vir ons almal 'n goeie prentjie vandag nie. Baie keer dat dit nie uitgewerk soos ons dit wou gehad het nie en en ons het nie ons gesindheid gekies nie. En en ons sit met hierdie spanning tussen die regte wêreld en die ideale wêreld. Die regte wêreld waar eeskeiding en onvergewensgesindheid en rebellie aan die orde van die dag is. Ehm uh, Miskien is die mense so onnigter oor die realiteit dat hulle sê God se standaarde is te hoog. Uh ons kan nooit daarby uitkom nie. God se verwysing vra net te veel van ons. Dis onmoontlik en ons nou sit in 'n wêreld vandag waar die waarde van die huwelik verlore geraak het. Die doel van man en vrou het uit mekaar uit geskeur. Respek vir mekaar het verdwyn en die doel en plig van ouers en kinders is is verwaarloos. Weet jy dat die nuutste statistieke sê dat in Suid-Afrika daar 3200 kinderouergesinne is? beteken dit dat daar boetie en sussie is wat nog op skool is wat na die res van sy boeties of sussies kyk. 'n Huis wat totaal bestaan uit skoolgaande kinders. 3200 gesinne. Die hartseer is dat 95% van daardie kinders wel 'n ouer het wat nie betrokke is by hulle daardie gesin nie. Slegs 35% van vandag se kinders in Suid-Afrika bly in 'n huis by hulle oorspronklike pappa en mamma. En 21% van die kinders vandag in Suid-Afrika bly by iemand anders as 'n pa of ma. Dis hartverskeurend terwyl God se droom en God se plan iets totaal anders was. Maar kom ons kyk 'n bietjie na die woord. En in die woord lees ons dat die eerste moord plaasgevind het tussen twee broers. Koning Dawid, 'n man na God se hart, het 'n buiteegtelike verhouding gehad. En die seun wat gebore is uit 'n buiteegtelike verhouding het 'n het 'n het 'n burgeroorlog laat ontstaan. Koning Dawid moes staan by die graf van 'n kind wat aan onnatuurlike oorsake oorlede is. En steeds het God nie die familie gekanselleer nie. Steeds sê God, dit is die beste plan vir die mens op aarde. Min dinge kom daarby as wanneer 'n familie by sa saamkom en kan die lewe kan vier en mekaar kan geniet. Min dinge breek ons harte so wanneer daar in gesinne spanning en pyn is. Dis in ons DNA om liefgehad te wees. Nou in hierdie tyd waarin ons in 2020 verval het, glo ek daar's niemand van ons wat in Januarie gesê het dis wat gaan gebeur nie. Ons het almal planne gehad, ons het doelwitte gehad. Wat het daarvan geword? Ek is gevra om te praat oor die behoeftes van ons kinders in vandag se tyd en in my spreekkamer sien ek elke dag 'n uh, spesifieke probleme waarmee ons kinders op opgeskeep sit vandag. Ons moet onthou dat ons kinders of hulle volwassenes, 'n jong volwassenes is of, of laerskoolkinders nog nie die emosionele kapasiteit het om hierdie onsekerheid wat op ons gegooi is, so te kan hanteer soos 'n volwassene. En navorsing wys dit wêreldwyd en ons sien dit ook in Suid-Afrika dat die die emosionele behoeftes en die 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 sielkundige spanning waar waaronder ons kinders lê vandag in intens raak en al hoe meer toeneem angstigheid. Ons sien hoe angs vlakke styg omdat ons kinders onseker is. Onseker oor wanneer die skooljaar gaan eindig. Onseker oor wanneer die skool weer gesluit gaan word. Onseker oor soveel toekomsdrome. Ons graad 12 leerders, ons graad 11 leerders wat nie weet hoe die toekoms gaan lyk waarvoor hulle moet aansoek doen nie. Soveel onsekerheid. Onsekerheid oor oor ouers wat hulle werk verloor. 'n gevoel eens van hulpeloosheid en hopeloosheid. Juist hierdie bekommernis wat ons kinders het is kan my ouers nog vir my kan sorg soos wat hulle dit tot nou toe gedoen het. Is my pa of ma se werk ingedrank. Hoe lyk hulle finansies want dinge het radikaal verander van Januarie af. Ons sien hoe ons kinders se vrees toeneem. Vrees vir gaan ek siek word? Gaan ek dit maak? Gaan iemand in my familie siek word en en doodgaan. Ehm vrees vir die skool. 'n Vrees vir die akademie vrees dat ek nie goed genoeg gaan wees nie, dat ek dit nie gaan maak nie. Daar's van ons kinders wat wat baie beter funksioneer wanneer hulle gelei word in hulle studies. En nou moet hulle alleen op hulle eie sit en werk by die huis. Gevoelens van eensaamheid, die grootste pyn van ons kinders vandag. Uh, want hulle raak sosiaal geïsoleer. En jy sal weet dat 'n tiener wat geskei word van sy vriende eintlik 'n staat is wat erger is as die dood. 'n uh, geweldige verlies aan eensaamheid. Kinders ehm uh, het 'n gebrek aan afleiding en ons ons kinders is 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 geprogrammeer om adrenalien te gebruik en en hulle self te te strek en nuwe dinge te doen, nuwe dinge te ontdek en hulle hulle self te bemeester. En skielik is hulle het hulle wêreldjie klein geword en, en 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 is die uitdagings minder en Uh, het hulle so oorvloed energie wat nie gebruik word nie dat dit lei tot allerlei ander uh uh probleme. Ek wil virmore vir jou oor vyf areas praat waarin ek glo dat jy en jou gesin die uh dit kan aangryp en die beste maak van van hierdie situasie. Uh die woord van die Here sê ons moet ons moet vergenoegd wees wanneer uh probleme op ons pad kom. Die woord van die Here sê eintlik ons kan dit loutere vreugde ag wanneer probleme op ons pad kom. En en hier's 'n paar areas waarna waarin ek, ek dink ons nou die geleentheid het om op te fokus. Die eerste een is om te onthou dat my gesin bly die bron waar my identiteit gevorm word. Ek kan nie my identiteit op 'n ander platform nie. Dit sal nooit dieselfde vlak en in die intensiteit en kwaliteit hê as wanneer ek dit in my eie gesin doen nie. Ons almal verlang om te behoort. Ons almal wil voel dat daar 'n area is, 'n plek is, 'n groep is wat my aanvaar vir wie ek is. Dit bring veiligheid. Dit bring waardigheid. As ek aanvaar word in my familie en aanvaar word deur my ouers, maak dit dit soveel makliker om God as my Vader te verstaan en aanvaar. Daar's 'n wonderlike skrifgie in Romeine 15:7 wat sê: "Daarom neem mekaar aan soos Christus ons aangeneem het." Is so dit nie 'n wonderlike skrifgie nie wat wat beteken dat dat aanneeming is 'n hartsake. Dit maak nie saak of jy by jou biologiese ouers of aangenome ouers of pleegouers bly nie. As hulle jou aanvaar het in hulle harte, is jy aangeneem. Die hartseer is dat daar soveel mense is vandag wat by hulle biologiese ouers bly maar nooit gevoel dat hulle in hulle harte aangeneem is nie. En wanneer daar nie 'n 'n ervaring van a, en en 'n waarheid van van aanvaarding is nie, dan kom daar 'n ander gees, 'n gees van kompetisie, 'n gees van prestasie, 'n gees van beskuldiging in en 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 ek probeer bewys dat ek jou aandag verdien en dat ek beter is as wat jy dink. En ons breek mekaar af eintlik om dit so hard soek na aanvaarding. Weet jy wat? God het jou gekies. God my Vader het my gekies om sy kind te wees. 'n Ander area uh, in in hierdie plek waar my identiteit gevorm word in hierdie spasie is dat daar liefde moet wees. In hierdie spasie in my huis waar my identiteit gevorm word, word dit gevorm omdat ek aanvaar word en omdat ek liefgehê word. Liefgehê, versorg word Dit maak my gesin 'n veilige hawe. 'n Hawe waar jy na kan kom wanneer die oorlog buite te veel word, wanneer die onsekerheid buite te veel word. Ek weet nie wie van julle het gekyk na die na die landering van die SpaceX ruimtetuig nie. Ons het almal reg gesit voor die TV, gewag vir die ruimtetuig om op te styg en te skielik kom die aankondiging. Die aftelling stop want hier's 'n wind wat hom van koers af gaan waai as hy nou opstyg. Kom ons hou die ruimtetuig in die veilige hawe totdat dit veilig genoeg is vir hom om te kan gelanseer word. So moet ons baie keer in ons liefde weet wanneer om vas te hou, wanneer om terug te hou, wanneer om te versorg sodat my kind gereed is om vooruit te kan beweeg. My huis is daardie veilige hawe. Um en in hierdie tyd waarin ons afgesny word en ons wêreldjie eintlik baie kleiner geword het, dink ek is belangrik dat ons in ons uh, um as gesin gereeld met mekaar sekere gesprekke sal hê. En dit begin eintlik hier by 1 Johannes 4 vers 19 waar waar Jesus sê ons het hom lief omdat hy ons eerste lief gehad het. In dieselfde beginsel het ons kinders ons as ouers lief omdat ons hulle eerste lief gehad het. En as daar nie aanvaarding en en, en liefde is nie, dan kom daar kompetisie, prestasie en misbereik. God se bedoeling is dat my familie die liefde en aanvaarding van God sal weerspieël. God, my Vader het vir my die identiteit gegee wat ek vir my kinders kan gee. So verhoudingsprobleme is altyd 'n individuele probleem. Dis eers 'n insig of 'n ervaringsprobleem. Ek het 'n kans in my gesin om dit gesond te hou. Moenie aanvaar dat wat jy nou het die beste is nie. Kyk daarna. Leer daaruit verander, staan op en verander wat verander moet word. Hier is 'n tyd wat ons nou het in ons familie, een keer 'n dag om mekaar in die oë te kyk en met mekaar te gesels. Waaroor gesels ons? Wanneer ons identiteit bou, gesels ons met mekaar oor wat ek in jou sien. Hierdie is sterk eienskappe wat ek in jou sien. Hier is hier is 'n waardes wat jy openbaar het vandag wat my geseën het. Kom ons gebruik hierdie tyd van afsondering waarin ons as ouers nader aan ons kinders kan kom om te sê kom ons leef 'n gesonde leefstyl. Kom ons praat met mekaar, hoe lyk ons dag? Ek moet 7 tot 8 ure slaap. Ek moet tyd inbou vir skoolwerk, vir akademie. Ek moet tyd inbou vir oefen. Ek moet tyd inbou vir vriende en waar dit moeilik is om direk my vriende te gaan kuier, kan ons saam oefen. Ons kan met mekaar gesels oor oor die oor die internet. Uh dis tyd om hulp te verleen aan mense in nood, maar wat gaan ons as familie saam doen om te kyk na die nood om ons? Ek dink is belangrik in hierdie tyd dat ons dagprogram 'n duidelike roetine sal hê. Ons staan op op dieselfde tyd. Dit is dus dieselfde aantal ure vir vir ons akademie, vir ons persoonlike tyd, vir ons oefen, vir ons uitreik en vir ons vriende, sodat ons nie opstaan sonder om te weet waarvoor ons moet opstaan vandag nie. Kom ons gebruik ons gesinne vandag om identiteite te bou en en die sterkpunte in elkeen van ons kinders weer vas te maak. In die tweede plek is ons gesinne die plek waar ons waardesisteem gevorm word. Ek lees dan Deuteronomium 6 vers 7 tot 8 dat dat Moses skryf wat dat dat die ouers moet met hulle kinders inskerp en daaroor praat. Waaroor moet hulle praat? Oor die waardes, oor God se verhouding, God se liefde vir hulle as hulle op pad is. So in vandag se taal sal dit wees om die ontbyt tafel, wanneer ons in die motor ry, wanneer ons na die winkel toe gaan, waar jy nou ook al gaan. Kom ons maak seker dat daar 'n gesprek is rondom wat is goed vir ons en wat is nie goed vir ons nie spreuke 22:6 sê oefen die seun volgens volgens die eis van sy weg sodat wanneer hy oud is hy ook nie daarvan sal afwyk nie. Daar's baie wonderlike Bybelse waardesisteme wat verskil van die waardes van die wêreld. Wonderlike waardesisteme en ons kan 'n lys van oor die 100 daarvan maak, maar net 'n paar wat ek wat ek uh, wil uitlig. Toewyding aan God is 'n waarde. Liefde vir mense is 'n waarde. Respek vir gesag Al is dit die verkeerskonstabel, uh, is gesag, uh, is respek, gehoorsaamheid aan God se opdragte, selfdissipline, nederigheid is 'n waarde. Die wêreld se waardes lyk like anders. Die wêreld se waardes is altyd net beter as, mooier as, meer suksesvol as. Die wêreld vergelyk my heeltyd met ander. Daar's 'n gees van vergelyking wat eintlik neerkom op jy's nooit goed genoeg nie. In hierdie tyd dink ek wanneer ons praat oor waardes en ons huis is die plek waar ons waardes wil bou, dink ek is belangrik om met mekaar te gesels oor oor wat maak ons in hierdie tyd waarin ons regtig in 'n in 'n mediese oorlog sone is. Dit is belangrik om te praat oor gesigmaskers. Wanneer dra ons dit? Want ons kinders gaan nie altyd by ons wees nie. Wat maak hulle met hulle gesigmaskers wanneer hulle nie by ons is nie? Daar moet 'n handreiniger botteltjie in elke motor wees sodat jy jou hande kan reinig wanneer jy uitklim en weer wanneer jy inklim. Ons moenie vir mekaar jok nie, ons kinders kom by mekaar. Hulle kom by mekaar by die skole, hulle kom by mekaar waar hulle oefen, waar dit wettig is en hulle kom ook op onwettige plekke by mekaar. Wat sou ek vir my kind sê? Ek dink dit is belangrik om hom te sê: "Gebruik dieselfde reëls as wat in die restaurant geld." Maak seker dat jy jou masker op het. Maak seker dat jy jou afstand handhaaf en wanneer jy jou sitplek geneem het en daar's iets om te eet en te drink, kan jy jou masker afhaal. Dit is belangrik dat my kindsel verstaan hoekom hy nie in groter groepe moet kuier nie. Want die probleem is nie sy gesondheid nie. Ons weet dat navorsing sê ons kinders het 'n het 'n kleiner kans om siek te word en hulle het in elk geval 'n baie kleiner kans om ernstig siek te word. Maar hy kom met daardie virus na die huis toe en hy mag dalk net die oorsaak wees dat 'n oupa of ouma of vir pappa of mamma aangesteek word en en siek word. So kom ons kom ons help ons kinders verstaan dat ons verantwoordelik is, nie net vir onsself nie, maar ook vir mekaar in in hierdie huis. In die derde plek is my huis die plek waar my verhouding met die Here die beste ontwikkel. In Johannes 4:16 tot 19 sê, ons het die liefde wat God tot ons het, leer ken en geglo. God wil hê dat my kind moet sien hoe ek afhanklik is van God. Ek besef dat ons as ouers in moeilike tye is. Ons is in tye waar ons self onseker is. Jou kind mag maar sien as jy onseker is. Jou mag kind mag sien hoe jy jou oordraai na die Here toe. Jou kind mag sien hoe jy hom roep en sê kom ons bid saam vir hierdie kontrak. Kom ons bid saam oor ons finansies. Kom ons bid saam vir werk. Want dan kan jou kind saam met jou opgewonde vuur van die Here antwoord. So hierdie is 'n goeie tyd om te bid saam met jou kind. So goeie tyd om vir jou kind te vra om vir jou te bid. Skep geleenthede in jou huis waarin die teenwoordigheid van die Here net geniet kan word. Mooi musiek wat speel, tydjie wat ons net sit en reflekteer. Kom ons praat met mekaar oor ons roeping en waartoe God ons geroep het en wat God wil hê ons moet op hierdie stadium doen. Ek het gevind dat geestelike ontwikkeling niks te doen het met kronologiese ontwikkeling nie. Jou kind kan 10 en 11 jaar oud wees en hy kan reeds 'n geestelike reus wees. Kom ons skep geleentheid vir ons kinders, kinders daarvoor. En die vierde plek is my gesin, die plek waar ek my doel en roeping kan ontdek. Elkeen van ons, elke kind in jou huis het een, het 'n doel en 'n roeping. Jeremia 29:11 sê, ek weet watter gedagtes ek in gang het vir jou koeste. Ek ek het vir jou vrede en onheil ek het vir jou 'n hoopvolle toekoms en ek as ouer het nou die geleentheid wat miskien voorheen uh, nie moontlik was nie omdat ons te besig was en ons moes jaag is ons nou gedwing om te gaan stil word by mekaar en met mekaar te begin praat vir mekaar te sê my kind wat dink jy is die Here se plan met jou lewe En ek dink dit is belangrik in hierdie tyd wanneer ons oor die toekoms begin dink om te sê hier's 'n paar goed wat ek dink ek met my kind kan doen en ek wil oor drie areas praat. Hoe kan ek my kind akademies help in hierdie tyd? Ek dink hier's 'n ideale tyd van nou af tot minstens einde Augustus as dit nie nog tot later in hierdie jaar is nie om te sê kom ons maak seker dat ons alle agterstallige werk inhaal en verstaan. Ideaal gaan laai die caps kurrikulum van die van die internet af, kry die handboeke en begin daardeur werk. Ek sou sê van die begin verlede jaar af, werk deur daardie werk, veral in wiskunde, wetenskap tale en en rekeningkunde en maak seker dat jy op datum is tot nou toe. Hier's 'n kans wat niemand anders gaan gehad het nie en wat niemand anders gaan hê nie. Kom ons haal die vrees en die onsekerheid oor die toekoms af. Ons weet nou al die akademiese jaar gaan eers tot diep in volgende jaar gaan as dit nie as dit nie gaan gebeur dat hulle in en elk geval eers die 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 uh, ons twee jare in een jaar laat doen en einde volgende jaar eers eksamen skryf nie. So hier's dit tyd. Kom ons maak seker dat ek tot nou toe op Datum is. Al moet ek 'n kurrikulum aankoop, al moet ek by 'n by 'n tuisonderrigsentrum in, inskryf, maar kom ek maak seker dat ek tot nou toe op Datum is akademies. Dis ook 'n goeie tyd om te begin praat oor waarvoor het die Here jou geroep? Wat dink jy is die Here se plan vir jou lewe? Uh watter beroep dink jy wil die Here jou inplaas? Uh hoe gaan jy jou beroep en kwalifikasies eendag gebruik om die Here te dien? En dan praat ons oor loopbaan. Hier is die ideale tyd want daar's nou tyd om te begin gesels oor watter beroepe stel jy belang? Is dit is dit belangstelling wat die Here in jou hart geplaas het? Um, kom ons gaan reël vir jou onderhoude en gesprekke met mense wat in sekere beroepe staan. Ek dink ons kan dit doen met kinders van graad 9 af, graad 10 af. Graad 11 sal amper te laat, maar dit moet gebeur. En wanneer ons gaan kuier by iemand wat in 'n sekere beroep staan, dan vra ek vir hom die volgende vrae. Ek vra af hom, "Waarou is jy gek in jou werk? Wat geniet jy van jou werk?" Ek vra vir hom wat haat jy van jou werk? Ek vra vir hom uh, um wat het toelatingsvereistes het jy nodig gehad om te begin studeer vir die beroep wat jy vandag doen? Ek vra vir hom hoe gaan jou bebe beïnvloed word wanneer uh, kunsmatige intelligensie en die 4de industriële revolusie toesak wat eintlik reeds deel is van ons lewens. En ons gesels daaroor en ons help ons kinders om 'n besluit te neem wat verantwoordelik is sodat wanneer hy in graad 11 en graad 12 ingaan, hy nie nog daardie onsekerheid het van wat gaan ek eendag uh, doen nie. Die laaste punt. Ek het gesê ons gesin is 'n veilige hawe. 'n Gesin is nie net 'n veilige hawe nie. Hy's ook 'n lanceerpad. Ehm uh, en en ek moet vir myself vra, as my kind hierdie behoefte het aan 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 uh uh wag en nuwe dinge doen en nuwe uh, uh vaardighede bemeester, hoe gaan ek vir hom 'n lanceerarea skep? Uh ons moet met mekaar praat oor die toekoms. Hier's 'n belangrike punt. Uh, uh, in 1939 was daar 'n uh, en die Duitse magte by mekaar gekom by Dankirk in Frankryk en hulle was gereed om Engeland aan te val. En die Engelse regering het besluit dat hulle dan hulle al die kinders wat aan die ooskus van Engeland is en ook um, die, die kinders in Londen gaan verskuif van hulle ouers af na die platteland toe om hulle lewens te te, te te bewaar. En weet jy wat die uiteinde was? Sielkundiges het bewys dat die kinders wat by hulle ouers gebly het terwyl die bomme geval het terwyl hulle huis vernietig is emosioneel baie sterker aan derkant uitgekom het as die kinders wat weggeskuif was weg van hulle ouers af Dis nog steeds die beste plek. In hierdie moeilike tye kom ons word die anker. Maar in hierdie tyd gesels ons met ons kinders oor die toekoms, want dit gaan verbygaan. This too shall pass. Wat is jou droom vir wanneer dit verbygaan? Kom ons hou vas hieraan, want dit het geskiedenis bewys dat mense wat vashou aan hulle droom in moeilike tye baie makliker daartoe kom en nie moed opgee nie. Miskien wil die Here ons nou juis roep om uit te ry uh, uit te ry na ons vriende toe, na die gemeenskappe om ons wat in geweldige moeilike situasies is. Jy het 'n roeping, jou gesin is geroep. Wat doen julle daaraan? Wat kan julle as gesin saam doen? Maak seker dat jou kind genoeg data en internettoegang het dats wonderlike zero-rated platforms beskikbaar soos die Khan Akademie en ehm um, ehm um, selfs Pearson het saam met uh, ITSI hulle platforms oopgestel sodat ons dit ons handboeke kan gebruik en verder kan leer. Ehm uh, dis die tyd om om navorsing te doen oor toekomstige beroepe. Maar dis ook die tyd wat ek my kind gaan moet vertrou om uit te beweeg. Wanneer hy gaan oefen saam met sy vriende, wanneer hy gaan kuier om seker te maak dat hulle die reëls gaan toepas en beoefen wanneer hulle ook uh, uit die huis uit is moenie vashou met 'n te stywe hand nie selfs in hierdie tyd kom ons help ons kinders om daardie verantwoordelikheid te aanvaar Romeine 12 vers 1 sê so Jesus what I want you to do uit die message vertaling God helping you take your everyday ordinary life your sleeping eating going to work and walk, walking around life and place it before God as an offering In Efesiërs 5 vers 32 beskryf uh, die skrywer en hy sê Hierdie is 'n verborgenheid. Die gesin is 'n geheim wat niemand verstaan nie, maar die gesin is steeds God se ideaal, is steeds God se meesterplan. 'n Pa wat sy kinders omhels, wys die liefde van God. 'n Ma wat na haar kinders omsien, wys God se teerhart. Kinders wat hulle ouers gehoorsaam, wys hoe God gehoorsaam moet word en hoe God gedien kan word en hoe God se lewe voorspoed en doel in ons lewens bring. Ek weet nie wat jou omstandighede is vandag nie. Maar een ding weet ek. Ons as gesinne het die Here nodig. Elke oomblik, elke area van ons lewe. En ek wil graag vir jou bid vandag dat dit wat in jou gesin gebeur, wanneer jy terugkyk na hierdie tyd, 'n tyd sal wees van van oorwinning, 'n tyd van herstel, 'n tyd van rigtingaanpassing soos wat die Here dit wil hê. Ek wil vra dat jy daar waar jy sit saam met jou kinders kas hande sal vat as ek saam met jou bid. Hemelvader, ek dank U vandag dat ons elke gesin in Suid-Afrika kan opdra aan U. Ek bid vir vir paas wat nie by hulle eie kinders is nie. Ek bid vir mammas wat nie by hulle eie kinders kan wees nie. Ek dank U Here dat U nie daaroor hulle verantwoordelikheid weggeneem het as ouers nie en ek bid Here dat U vir ons sal sal wysheid gee sal strategieë gee dat U ons kreatief sal maak dat U ons innoveerend sal dink Here sodat ek steeds die anker vir my kind kan wees waar hy ook al is vandag. Ek bid u seën op ons gesinne af. Ek bid dat u ons kinders gesond sal hou. Ek bid Here dat geen vrees of angs of onsekerheid ons as ouers of ons as kinders gaan vange sal kon neem en kom steel wat u vir ons bedoel het nie. Dankie Here dat ons u seën kan neem en dat u ons u die ons deur hierdie fase dra as oorwinnaars. Amen.